Ons kyk na die icoon Christus en vriend. Dit is vir Mosaïek gemeente 'n belangrike icoon. As jy by die theater instap in die voorportaal en jy kyk regs, dan gaan jy 'n baie groot afdruk van hierdie icoon teen die muur sien. As jy in die klipkerk instap en jy stap tot voor en jy kyk links, dan gaan jy ook daar 'n afbeelding sien van hierdie icoon. En op Origins, die retreat sentrum, in die kapel is een van die mooie kleerglasvensters, is ook geïnspireer deur hierdie icoon. Vir baie van ons is icoone vreemd, ons het nie daarmee groot geword nie. Ek dink hier en daar is daar iemand wat selfs 'n weerstand het teen icoone, omdat 'n mens baie keer die idee het, daar is Christene wat icoone aanbid. Maar dit is nie regtig so nie. Dit is eintlik maar 'n geval van onbekend maak onbemind. Ikone kom van baie vroeg in die kerkse geskiedenis af, saam met Christene. Die ou kerkgeskiedskrywer Eusebius, wat die kerkgeskiedenis van die einde van die boek Handelinge af opgeteken het tot in die jaar 325, hy skrywe dat in die huise van Christene waar hy gekom het, was daar hierdie prente op hout geverf van Maria en Jesus en van Jesus en van apostels. So ons weet vir baie lank, is hierdie icoone deel van die kerkse geskiedenis. Dit was natuurlik ook 'n tyd wanneer alle mense kon lees nie of skryf nie. En 'n icoon in 'n sekere sin is 'n preek. Dit was 'n manier om die wonderlike boodskap van die evangelie in 'n sigbare vorm vir mense te bring. En daarom het dit 'n baie groot rol gespeel in baie Christene se lewens. Ikone is ook nie iets wat jy sommer maar net gaan sit en verf soos wat jy lus voel nie. Daar is baie vaste tradisies oor hoe ikone geverf word. Daar is sirkels en driehoeke en vierkante wat jy gebruik om die perfekte icoon te maak. Eintlik praat hulle ook nie van ikone verf nie, maar ikone skryf. Want jy lees 'n icoon, want dit is mos 'n boodskap. Daarom sal jy ook in baie kerke sien dat 'n icoon wat in die liturgie gebruik word, op 'n kateder gesit word, want jy lees die icoon. Nou hierdie icoon Christus en vriend is een van die heel oudste icoone wat ons het. Hy is gemaak, dink hulle, in die 6de eeu, in middel van Egypte was hy daar in 'n klooster, en eintlik is sy naam, sy oorspronklike naam, is Christus en Abba Menas. So hierdie persoon wat jy hier sien, is Abba Menas, en hierso staan die Here Jesus. As mens kyk na die icoon van Jesus, dan sal jy altyd in die stralekrans, sal jy 'n kruis sien, want die Here Jesus het aan die kruis vir ons gesterf. Verder sal daar in die icoon van die Here Jesus in hierdie kruis gewoonlik die Griekse letters H, oon staan. Hierdie een het baie verdof, want hy is maar eers aan die begin van die 20ste eeu, einde 19de eeu, is hierdie icoon ontdek daar in Egypte, waar hy met ander woorde vir omtrent 1300 jaar onder die grond gelê het, het hulle hom uitgegrawe. So het baie verbleik en 'n bietjie verniel, maar volgens die manier hoe icoone geverf word, geskryf word, moet hier altyd 'n hoon in staan, en dit staan vir hy wat is. In Openbaring 1 vers 8 word na die Here Jesus verwys, as hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. So hy is die een wat is, in my en jou lewe altyd teenwoordig is. Die icoon van die Here Jesus het ook meestal 'n Bybel wat hy vashou, want in Johannes 1 staan daar, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God, en die woord het mens geword en onder ons kom woon. So die Here Jesus is die woord van God, hy is die openbaring van God, en daarom het die icoon van die Here Jesus gewoonlik ook 'n boek wat hy vashou. Nou wie was Abba Menas? Abba Menas was 'n baie bekende martelaar in die wêreld van Egypte. Ons hier in die Weste weet eintlik nie van hom nie, maar in die wêreld daar in Egypte en Noord-Afrika is hy baie bekend. Hoekom sy naam Menas is, is sy ma kon nie swanger word nie, en toe het sy eendag baie ernstig gebid en vir die Here gevra of sy nie tog 'n kind kan kry nie. En toe hoor sy 'n stem wat sê in ons taal, Amen.
En toe weet sy, haar gebed gaan verhoor word. En toe die seentjie gebore word, toe doop hulle hom Mina, of Menas, dan hang af hoe mense dit uitspreek. En hy het 'n marteldood gesterf, omdat hy nie sy geloof wou prys gee nie. Toe hulle vir hom gesê het, hy moet die keizer aanbid, toe het hy gesê, nee, die Here Jesus is God, is koning. En toe het hulle hom daar doodgemaak. En hy het 'n baie, baie bekende martelaar geword. En daarom hierdie wonderlike ikoon, wat dan eintlik vir ons wys hoe die Here Jesus saam met ons is, hoe hy ons lewe saam met ons deurgaan, en hoe hy Abba Menas ondersteun het, die man wat bereid was om te sterf, te gesterf het vir sy geloof. As ons nou verder na die ikoon kyk, dan sien ons dat Abba Menas het 'n boekrolletjie wat hy vashou. Dit sal jy in baie ikone sien, want die Here Jesus is die woord, en Abba Menas verkondig die woord verder. So Jesus het die groot, mooi versierde Bybel, want hy is die woord van God, en Menas het 'n boekrol, want hy dra die boodskap verder. Wat besonders is ook in hierdie ikoon, is dat die Here Jesus het nie voete nie. Of hy dalk oorspronklik voete gehad het, weet ons nie. Party mense dink dis uitgekrap, maar Abba Menas het voete. Want ek en jy is die voete van die Here. Ek en jy moet die boodskap van die Here nou verder uitdra. Nou, die oorspronklike ikoon hang in die Louvre kunsgalerij in Parys. En toe die Franse die ikoon herdoop en gesê, dis Christus en vriend. Wat eintlik 'n baie mooi naam is. In Johannes 15 vers 15 sê die Here Jesus, ek noem julle my vriende. En as jy dan nou weer na die ikoon kyk, kyk net hoe lank strek die Here Jesus se arm uit om Abba Menas daar vast te hou op sy skouer. Wonderlike ikoon, wonderlike preek oor die Here Jesus se teenwoordigheid in ons lewe. Hy noem ons sy vriende en hy stap die lewenspad saam met my en jou. So as jy weer na hierdie ikoon kan kyk, 'n geleentheid kry, sit rustig voor hom en gee hierdie ikoon, hierdie preek, geleentheid om met jou te praat. Hierdie preek wat eintlik deur mense oë na jou toe kom en dan diep in jou hart gaan lê.